5. Ons het 'n baie lekker gas vir jou vandag en ons gaan soveel pret hê. Zareta van Wyk wat hier by ons aansluit. Hallo. Hallo Sarina Bosman. Toets 1 2 3. Ek wil net wys ek kan tot 3 tel. Jy kan tot 3 Ons gaan tel. ons altyd toets 1 2. En daai is belangrik. Hey, jy het vanoggend vir my 'n grappie vertel. Ja? Wat noem 'n dansinstrukteur sy vier kinders? And 1 and 2 and 3. Daar is 'n bietjie van 'n dad joke. Is 'n dad joke, Ja. maar ons is hier daarvoor en ek is bly jy kan tot 3 tel, want ons gaan dit later vandag nodig hê. Okay. Tydens hierdie gesprek. Ek sien uit om te hoor wat gaan gebeur. Wel, ek is bly om te sien jy het jou kitaar saamgebring. Ons het jou eintlik genooi. Kom ons kry eers die werkdeel uit die pad uit en dan kan ons lekker dinge doen tussendeur. Ek hou van hoe jy dink. Ons het jou genooi om met ons te kom gesels oor kapelsessies van Nuwe Lof. Ja. Waar kom die inisiatief vandaan? Jogg, hoorie, ek weet nie of dit van iewers afkom en of dit maar net gebeur het nie, jy weet. Ons het vroeër in die jaar Februarie het ons 'n klomp skrywers reg oor Suid-Afrika, Namibië en ek gaan nou sê Amerika ook, want Louis is feitelik, hy is mos daar in Amerika. Louis Brits, ja. Ja, toe het ons almal bymekaar gekom en ons het 'n klomp liedjies. Ek dink Sarina, ons het seker 20, 25 liedjies geskryf binne 2, 3 dae. En ons het net daar en dan. Dis nou 'n tipiese Louis Brits inisiatief. Ons sê luister hierso, kom ons kom bymekaar. Ons is hier bymekaar. Ons is almal worshippers. Ons is almal by mekaar vergader in sy naam. Verheerlik hom. Ek hou van hierdie slam poetry weergawe van hierdie. En toe neem ons net daar ses liedjies op. Een van dit is nou al uit, Laat hierdie seën wat Louis saam met Stella gedoen het. En dan is ek sing dan nou die eerste vrystelling van die hele, kom ons noem dit maar 'n album. Is eintlik 'n EP album. Ek weet eers wat is die verskil nie. So, ek sit nou net en dink as julle vir 3 dae net musiek skryf, ek weet ons het van die land se mees talentvolle liedjieskrywers in een vertrek by mekaar. Maar dit moet 'n uitmergelende proses wees. Ja, dit kan interessant raak. Ek gaan nou nie, kom ons jokkie vir mekaar nie. Ons is vriende. Maar nee, ek dink dit is so mooi. En ek dink die lekker daarvan is ons werk vir 'n rukkie aan my liedjie, jy weet, 'n sekere styl en dan gaan ons oor na iemand anders se liedjie toe wat hele ander styl is. So mens voel so amper vars en fris die hele tyd. En Retief en Louis struktureer hierdie goeters so goed dat ons tyd het wat ons saam bid, wat ons saam sommer net worship. So daai goedjies help dat dit nie so uitmergelend voel soos wat dit voorkom nie. En raak 'n mens nie deur mekaar nie. Jy werk nou aan jou liedjie en dan is jy besig met Stella se liedjie en dan dink jy aan 'n liriek en jy wag, nou ons het dit klaar gebruik, ons moet nou iets anders gebruik. Dit is, weet jy wat, dit is so odd, dit het nog nooit gebeur nie. Wow. Ja, dis meer 'n geval van, ek het al so 'n liedjie geskryf, jy weet, so ek skryf 'n liedjie en sê hulle, nee maar Zareta, hierdie klink presies soos die 7 ander wat jy al geskryf het. Jy weet, dit gebeur meer, maar dis so cool, omdat dit 'n groep is, en omdat daar so baie insette is, gebeur dit nie sommer nie. Jy weet, dit is nie sommer dat ons per ongeluk herhaal nie. Hoeveel liedjieskrywers was julle? Ek dink ons was 22. Joe. Dit was, ja, dis nogal 'n paar hoor. En dan kom maar soos 25 liedjies uit. Dan kom daar 25 liedjies uit. Dis incredible. En dit is vir my so lekker want Nuwe Lof wat ook hierdie liedjies dan beskikbaar stel en die hoop is eintlik dat mense dit sal deel maak van hulle worship by die kerk byvoorbeeld. Ja, dit is presies die hele hart daarvan. Dit is uit die kerk vir die kerk. Dis juist sodat ons nuwe Afrikaanse aanbiddingsmusiek in ons kerk kan sing en daarom maak ons op ons webtuiste die multitracks beskikbaar, die backtrack, die akkoorde en die alles wat jy nodig het as jy 'n musikant in die kerk is daar beskikbaar. Want ja. Ons het 'n paar jaar gelede gesien, dit was 'n groot opbloei in die kerkmusiekbedryf, toe het ons in die hemel is die Heer en daai tipe goed gekry en toe het dit bietjie stil gestaan. En nou is daar nuwe lewe met nuwe lof. Nuwe lewe met Amen suster. Ek dink ons moet dit ons slogan maak. Nuwe lewe met nuwe lof. Ek hou daarvan. Zareta by ons in die ateljee. Sy het haar gitaar saamgebring, so voordat ons nou te lank gesels, gaan ek jou vra om vir ons 'n liedjie te sing. Sommer dadelik. Sommer dadelik. As jy opgewarm is en gereed is, kan ons wegval. Is mens ooit opgewarm? Kan ek net gou so tussen die hakkies sê? Ek het vir Zareta gesien sing in die kerk, destyds nog by Kerk in Suid, lank voordat ek haar leer ken het of ontmoet het. En ek het vir my man gesê, ek dink hierdie vrou het perfect pitch. Sy mis nie 'n noot nie. Nou goed, ek het dit nou opgebou. So, nou mag jy nie 'n noot mis nie. No maar, pressure. Geweldige natuurlike sangstem. Jy gaan nou hoor wat ek bedoel. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God. Creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, I adore you. Clothed in rainbows of living color, flashes of lightning, rolls of thunder. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, I adore you. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Dit was nou presies wat ons nodig gehad het. Zareta hier by Groot FM 90.5 en sy sing sommer regstreeks vir ons. Ons gaan nog 'n bietjie lekker met haar gesels ook oor van ander nuwe lofprojekte. Ja, ons praat so 'n bietjie nuwe lof en lofprysingsmusiek. Ons gaan binnekort ook die nuwe liedjie met jou deel. Nuwe lof se nuwe liedjie van Zareta. Ek sing. Maar sy gaan nog vir ons 'n bietjie sing en ek het jou hulp nodig. So stuur gou vir my 'n WhatsApp na 061 610 4576 met 'n Afrikaanse woord. Enige Afrikaanse woord, hou dit skoon. 061 610 4576. Terwyl daai boodskappe inkom, sal jy sien ek het 'n papiertjie, hoopie papiertjies daar langs jou gesit. As jy dalk vir my net 'n papiertjie daar kan trek. Dis nommers van 1 tot 10. Nommers van 1 tot 10. Okay. Ja. Goed. Jy gaan enetjie daar trek. Ja. Daai is my nommer. Okay. Goed. Detoy, kan jy gou vir my net opspring en vir my 'n ander nommer gee? Ek gaan nou my ore toedruk. Jy gaan so lank vir die mense fluister wat my nommer is. Ek mag nie hoor nie, want ek moet hom raai. Okay? Okay. Ek druk my ore toe. Sorry. Fluister gou, wat is dit? Okay, Sarina se nommer is 9. Jy klaar gefluister? Okay, my beurt. Dankie, Detoy het vir my 'n nommer gegee. Dis jou nommer. Druk jou ore toe. Ek gaan gou vir die mense fluister. 3. Okay, goed. Ek gaan nou moet raai wat my nommer is en jy gaan moet raai wat jou nommer is. So jy gaan vir my moet vra om by die nommer uit te kom. Okay. Byvoorbeeld. Hierdie is jou nommer voor my. Okay? Byvoorbeeld, as ek soveel push-ups doen, jy weet nou wat my nommer is. Ja. Sal dit indrukwekkend wees? Ja, vir 'n dogtertjie sal dit heel alright wees. O, dogtertjie. Okay, goed. Is dit meisie push-ups of seentjie push-ups? Seentjie push-ups. Weet jy wat, dit sal meer impressive wees as jy soveel pull-ups kan doen. O, goed. Okay, wel, dan ek dink ek het 'n begrip van watter range my nommer dalk mag wees. Goed, jou beurt, vra vir my vraag. Mag ek iets vra soos lyk hy dieselfde of hy regop staan of onderste bo is? Nee, jy moenie praat oor die nommer. Jy moet 'n vraag vra om by die antwoord uit te kom. Okay, 'n vraag om by die antwoord uit te kom. Ja. Goed. Sal ek soveel beskuite in die oggend kan eet en okay voel? Ja, okay. 100%. Okay. Ja, dit gaan nie 'n uitdaging wees nie. Om soveel beskuite te eet. Om soveel beskuite te eet nie. Okay. As ek soveel kinders het, sal mense my snaaks aankyk. Ja, definitief. O, aarde, nou is dit bietjie op 'n ander trant. Jou beurt? Ja, dit hang af waar jy bly. As jy in Suid-Afrika is, gaan hulle jou snaaks aankyk. Dalk in Amerika as 'n influencer sal jy dit nog kan doen. Goed. Okay, 'n vraag is, hoor jy, hierdie vra nou nogal kreatiewe denke, hè? Dit doen. Het, iets waarvan jy in oorvloed het. Iets waarvan ek in oorvloed het. Ja, kreatiewe denke. Okay, het ek soveel kinders? Nee. Okay. Ek wil uitbrei, maar ek gaan nie uitbrei. Ek is so nuuskierig. Jy het nie soveel kinders nie, nee. Okay. Goed, vraag. Kan ek soveel kilometer hardloop? Ja. Jy kan soveel kilometer. Okay, wil jy nog een vraag vra? Ek gaan raai. Ek gaan raai wat my getal is. Ek dink ek sal ook raai wat my getal is. Ja. Maar raai jy eerste? Is dit 6? Nee. Oh, jy het my gegooi met die onderste bo of regopstaan ding. Ja, maar dis hoe naby jy is. Is dit 7? Nee, onderste bo of regop staan, gaan terug soontoe. 9. Ja. Nee, maar nou het jy vir my die antwoord gegee. Maar mag ek hom nog nie gegee het nie? Wil jy joune raai? Dit voel vir my dis 3. Jy is in die kol. Dis 3. Hey. So jy het nie soveel kinders nie, maar ek dink jy sou soveel kinders kon gehad het of wou gehad het. Ja, true that. Ja. Wel, dankie dat jy saam met my gespeel het. Is jy gereed vir jou woorde? Ek is gereed vir my woorde. Mense het they understood the assignment. Ooh. Die woorde wat ons het is almagtig, Ooh. blydskap Ooh. en vergewe. Kan jy vir ons 'n liedjie maak met daai woorde? Ja, ek skryf dit nou eers neer. Almagtig, blydskap, En vergewe. vergewe. Dis so reg in jou kraal met die hele worship. Ja, nee. Ons luisteraars is lekker, hoor. Nee, ek moet bieg, ons het baie lekker mense. Ja. Is jy gereed? Wil jy hom wing? Jo, net so, one shot. One shot. Ek het jou al gesien dit doen. En as jy deel was van 'n liedjie skryf retreat, dan is hierdie mos nou kinderspeletjies vir jou. Sorry nou. Gaan ons hom wing? So, ek wil net sê vir almal wat luister, Sarina gee vir my geen tyd om enigiets voor te berei nie. Hierdie is soos uit die hart uit. Uit die hart uit. Kom ons hoor. Zareta by Groot FM 90.5. Almagtige Vader, in blydskap is ek hier. Vergewe my hart. En nog ietsie. Wel, jy het al drie in die eerste sinnetjie ingepak. Oeh, dis so on the spot. Almagtige Vader, in blydskap is ek hier. Ek het U lief. Wat sal volgende kom? Kom Sarina, jy's ook 'n skrywer. In hierdie uur. Wat rym met hier? Die uur en ook al die ander ure. Feite, ja, jy moet nou jou woorde mooi tel. Maar nou wil ek oorgaan vergewe toe. Ek is vergewe, ek is skoon gewas. Is asof U my oppas. Was iets daar, hoor. So skryf hom so lank neer. Ek hou daarvan. En dan kan jy vir Groot FM 90.5 song credit gee met die volgende nuwe lof vrystelling. Ek love it. Zareta is hier by ons in die ateljee. Ons het gepraat oor nuwe lof. As mense meer wil uitvind oor nuwe lof en hulle liedjies in die hande wil kry en dit wil leer en wil stream en wil deel, hoe maak 'n mens? Hoe maak 'n mens? Ja, waar kan ons nuwe lof se inligting kry? Sorry, ek is nou nog steeds hier so besig gewees om 'n liedjie te skryf in my kop. Ek besef, o, jy het nou net 'n vraag gevra. Ja, so Nuwe Lof se musiek is op alle digitale platforms beskikbaar. Spotify, Apple Music, waar ook al jy luister, YouTube, dit is daar. Maar 'n belangrike plek as jy 'n aanbiddingsleier is of iemand in die kerk is en jy wil dit graag in jou gemeente gebruik, www.nuwelof.co.za. Daar is al die liedjies. Jy kan hulle luister, jy kan die akkoorde aflaai en enigiets wat jy nodig het. Multitracks, tracks, al daai dinge is dis daar beskikbaar. Jy het gesê daar's omtrent 25 liedjies wat geskryf is en wat wag om vrygestel te word. Waarna kan ons nog uitsien? Ja, so hierso in hierdie kapelsessie album wat meer, dis amper 'n intieme gevoel, dis sommer net 'n klomp aanbidders bymekaar. Oeg, dit was so 'n mooi dag ook geweest. Maar in elk geval, dit is nou so 'n paar meer intieme liedjies en dan het ons ook vroeër in die jaar, ek wil amper sê 'n paar jonger liedjies vir die jeug, die jong mense opgeneem. En ons sal dit seker dan, dit is ook omtrent 6 of 7 liedjies wat dan in Februarie, daar rond, ek wil nou nie beloftes maak nie, maar daar rond gaan dit ook dan nou vrygestel word. Dis opwindend. Februarie is om die draai, gaan maak 'n draai ook by nuwelof.co.za. Al die inligting is daar beskikbaar. Ons gaan uitspeel met Zareta se nuwe liedjie saam met Nuwe Lof, Ek Sing. Dit is so lekker om jou by ons te hê. Asseblief kry vir jou 'n stukkie droëwors. Ek het jou beloof jy gaan snacks wees. Sy het gesê sy wil saam met my kos maak, toe sê ek nee, ek sal vir haar kos bring. Lekker kos. Maar ons het musiek gemaak. Ja. Ag, groete ook by die huis en ons sien mekaar hopelik gouer eerder as later. Ja, dankie Sarina, dit was lekker. Zareta van Wyk by Groot FM 90.5. Hier is Groot FM 90.5.